Here saam met die psalmdigter wil ons môre sê kom laat ons jubel tot eer van die Here laat ons juig oor die rots by wie ons redding vind laat ons na hom toe gaan met lof en hom toe juig met lofsange want die Here is die magtige God die groot koning oor al die gode die dieptes van die aarde behoort aan hom die kruine van die berge is syne die see is syne hy het dit gemaak Sy hande het die land gevorm. Kom ons val in eerbetoon voor hom neer. Kom ons buig. Kom ons kniel voor die Here, ons Skepper. Hy is ons God en ons is sy volk, sy kudde, sy skape deur sy hand versorg. Liewe broer en suster, liewe familie van die Here Jesus, die Here sien ons môre raak, hy groet ons, hy sien ons Genade en vrede. Die liefde en die goeie guns wat daar in die hart van God is vir elkeen van julle vanoggend. Kom ons buig in gebed voor die Here. Here ons o God, deur Jesus Christus ons hemelse Vader, Dit is u gemeente, u kinders wat hier bymekaar gekom het. Ons het gekom omdat u die Here is. Omdat u die een is wat van ewigheid af was en vandag nog is en tot in ewigheid sal wees. Ons het gekom omdat u die lewende is. Die een wat vandag by ons lewens betrokke is die een wat u woord vir ons gee sodat dit vandag vir ons betekenis kan hê ons buig vanmôre voor u want u is die Here ons maak u woord oop met onsag met respek omdat dit die woord van die lewende God is ons lees ou ou verhale om daarin u stem en u hart te verneem ook as dit oor ons lewens vandag gaan. Ons bid dat deur die werk van u Gees u ons ook vermore hier sal vorm. Ons sal verander soos wat u ons wil hê. Dankie dat ons u daarmee kan vertrou omdat u vir ons liefhet. Mag u verheerlik word in hierdie erediens. Amen. Ons gaan vanmôre twee gedeeltes uit die Here se Woord lees in 1 Konings hoofstuk 19, bekende verhaal van Elia en dan ook in Johannes 21. 1 Konings 19 vanaf vers 8. Ons sal nou nog 'n bietjie meer sê oor die vorige hoofstuk, maar ons ken dit, dis Elia en die profete van Baal en uh, dan lees ons 'n stukkie geskiedenis wat kort daarna gebeur as Elia bang word en onder die baie bekende besembos gaan wegkruip. Dan by vers 8, toestand Elia op en hy eet en deur die krag van die kos kon hy 40 dae en 40 nagte lank loop tot by Horeb, die berg van God. Hy het in 'n grot ingegaan en die nag daar deurgebring. Toe die woord van die Here tot hom gekom en vir hom gesê Wat maak jy hier, Elia? Hy antwoord toe: Ek het my met hart en siel gewy aan U, Israel, Here Almagtige God. Die Israeliete het die verbond met U verbreek. Hulle het die altare afgebreek en die profete doodgemaak. Net ek alleen het oorgebly en hulle soek my ook om my ook om die lewe te bring. Maar die Here sê vir hom: Kom uit en gaan staan op die berg voor my, die Here. Ek wil verbygaan. Skielik was daar 'n baie sterk wind wat die berg stukkend geruk en die rotse gebreek het voor die Here, maar in die wind was die Here nie. Na die wind was daar 'n aardbewing, maar in die aardbewing was die Here nie. Na die aardbewing was daar 'n vuur, maar in die vuur was die Here nie. En na die vuur was daar 'n fluistering in die windstilte. Toe Elia dit hoor, het hy sy gesig met sy mantel toegemaak en by die bek van die grot gaan staan duur stem wat vir hom sê wat maak jy hier elia hy het geantwoord ek het my met hart en siel gewy aan u saak Here Almagtige God die Israeliete die verbond met u verbreek hulle het u altare afgebreek en u profete doodgemaak net ek het oorgebly en hulle soek my om my ook om die lewe te bring maar die Here sê vir hom draai in jou spore om na die damaskus woestyn toe Nanneer jy daar aangekom het, moet jy vir Gasail salf tot koning van Aram. Jy moet ook vir Jehu, seun van Nimsi salf tot koning van Israel. En vir Elia, seun van Safat uit Abel-Meghola, moet jy salf tot profeet om jou op te volg. Net hierdie deel van hierdie geskiedenis. Johannes 21, ook 'n baie bekende gedeelte na die opstanding van Jesus waar ons lees hoe dat Jesus die disippels ontmoet daar die vroegoggend op die op die strand. Hulle lees ons van vers 12 af. Toe sê Jesus vir hulle kom eet. Nie een van die disippels het sover gekom om vir hom te vra wie is u nie. Hulle het geweet dat dit die Here is. Jesus kom toe, neem die brood en gee dit vir hulle en net so ook die vis. Dit was al die derde keer dat Jesus aan sy disippels verskyn het nadat hy uit die dood opgewek is. Toe hulle klaar geëet het, vra Jesus vir Simon Petrus: "Simon, seun van Johannes, het jy my baie lief meer as hulle hier?" "Ja, Here," antwoord hy hom. "U weet dat ek u liefhet." Hy sê toe vir hom: "Laat my lammers wei." Jesus vra hom weer 'n tweede keer: "Simon, seun van Johannes, het jy my baie lief?" Ja, Here antwoord hy hom. U weet dat ek u liefhet. Hy sê toe vir hom: Pas my skape op. Jesus vra hom die derde keer: Simon, seun van Johannes, het jy my lief? Petrus het bedroef geword omdat Jesus hom die derde keer gevra het: Het jy my lief? En hy antwoord hom: Here, u weet alles. U weet dat ek u liefhet. Hy sê toe vir hom: laat my skape wey. Ons lees net tot sover uit die Here se woord vanmôre. Liewe vriende, ons kry hier eintlik twee parallelle roepingsverhale, een in die Ou Testament, een in die Nuwe Testament. Ons weet mos, daar's baie verhale in die Bybel oor die roeping van gewone mense deur die lewende Here. Vanmôre die verhaal van Elia en die verhaal van Petrus. Elia se verhaal ken ons net in die vorige hoofstuk 1 Konings 18 is dit Elia en die profete van Baal se wetywering so 'n kompetisie met mekaar oor wie aanbid 'n lewende God. En ons ken dit mos nou hoe dat hulle daardie offers gereed gemaak het en gesê het maar ons mag nie hierdie offers aan die brand steek nie. Ons moet bid vir vuur. En nou daai balprofete die hele dag gebid het en geskree het en gedans het en te kere gegaan het, hulle self later met messe stik en gesny het en niks gebeur nie. En dan uiteindelik kom Elia en en hy sê kom ons gooi my offer aan die Here sommer nog nat ook met 'n klomp water. En dan bid Elia 'n aangrypende gebed. En die Here gee vuur uit die hemel. En die volk val in aanbidding voor die Here neer en hulle sê die Here is God. Die Here is God. Dit moes vir Elia, liewe vriende, 'n geloofs hoogtepunt in sy lewe gewees het in sy bediening. Maar somak kort daarna hoor hy die boodskap dat nie almal so gelukkig is met wat hy gedoen het nie en dat Isebel in die koningshuis saam sweer om hom dood te maak in Elia vlug. staan in die woord Elia het bang geword. En hy en hy beland uiteindelik daaronder die besembos. En dan sê hy vir die Here: Here, dis nou genoeg. Maak my maar dood. My lewe is verby. En 'n engel voorsien aan hom kos en water en hy loop 40 dae tot by die berg van die Here tot by Horeb. Hoër op die berg van die Here, 'n baie spesiale plek ingeneem in die geloofsgeskiedenis van Israel. Dis waar hulle die 10 gebooie ontvang het. Dis die plek van God se spesiale teenwoordigheid in die geskiedenis en die geloofslewe van die volk. En daar by die berg in 'n grot ontmoet Elia weer die Here. En hy raak klaar en hy kerm teenoor die Here en hy sê Here, dis net ek wat oorgebly het. Al die mense het U verlaat, al die profete is doodgemaak. Dis net ek. Dis klaar met my. En dan kom die Here in die fluistering van 'n windstilte en hy verras vir Elia. En hy sê vir hom Elia, nee, dis nie klaar met jou nie. Ek het vir jou 'n nuwe roeping. Jy moet 'n koning gaan salf, eintlik twee van hulle, een vir Aram, een vir Israel, en jy moet ook vir Elisa as jou opvolger as profeet gaan salf. Elia kry letterlik nuwe lewe. Elia kry 'n nuwe roeping van die Here af. Terwyl hy daar in sy moedeloosheid in die woestyn vir die Here probeer wegkruip. Dis die verhaal van Elia. Dis geen die verhaal van Petrus. Petrus wat deur Jesus geroep word en Jesus sê vir hom jy sal 'n visser van mense word. Nou Petrus word baie keer in die evangelies vir ons beskryf as die een wat vinnig gepraat het. Hy was 'n bietjie van 'n bietjie van 'n voorop die ware disipel. As Jesus hom 'n diep vraag vra soos Wat sê jul, wat hoor julle by die mense? Wie sê hulle as ek? Daar sou Petrus sommer die ou wat vinnig antwoord en sê: "U is die Christus. U is die seun van die lewende God." En iewers langs die pad waarskyn Jesus hom en sê vir hom Petrus: "Daar gaan 'n dag kom dat jy gaan ontken dat jy aan my behoort, dat jy my volgeling is." En verontwaardig sê Petrus tipies soos wat hy is, nie ek nie. Miskien hierdie ander ouens hier rondom my, maar dis nie ek nie. Nie ek nie. En toe die haan drie keer kraai, toe besef Petrus dis inderdaad ek wat Jesus verloon het. Petrus is die een wat een van die eerste getuies word van Jesus se leë graf. Maar alles is nog bietjie de mekaar en 'n mens moet nou begrip hê ook daarvoor, né? Uh vir ons is dit nou maklik ons lees die geskiedenis terug, maar vir hulle wat in daai situasie was, het nie lekker geweet wat gaan aan nie. En op 'n dag dan sê Petrus ek gaan visvang. Ek gaan maar weer terug na wat ek weet hoe om te doen. Ek is eintlik maar 'n visser man. Ek gaan visvang. En 'n klompie ander disipels sê ons gaan saam en hulle word uiteindelik na 'n nag van niks vang nie word hulle die ooggetuies van 'n wonderwerk as 'n man op die strand vir hulle sê gooi die net aan die ander kant uit. Ek dink nog altyd hulle het hulle bietjie gewip vir hierdie man want want hulle was tog nie kenners oor visvang wie's hy nou? En dan sien hulle hierdie net vol visse. En Johannes kyk hierdie klomp visse so en hy kyk die man op die strand en hy sê Dis die Here. Dis die Here wat daar staan. Hierdie is 'n wonder wat deur die lewende Jesus Christus gedoen is. Nou Petrus die haastige een sê, "Julle kan uitroei, ek swem so lank, ek's haastig." En as hulle almal op die strand kom, dan nooi hierdie man hulle en hy sê vir hulle, "Kom eet." kom eet. In die Bybelse tyd, as jy iemand genooi het om te kom eet, het jy daarmee gesê ek assosieer my met jou. Dit was nie maar sommer net om kos aan jou maag te kry nie, dit was dit was om iets te sê van 'n 'n naby verbintenis met mekaar. Daarom het die fariseërs vir Jesus so kwaadlyk geneem as hy saam met die sondaars en die tollenaars en wie almal geëet het, want dis nie gedoen nie. Hierdie man op die strand sê vir sy disippels kom eet. En vroeg môre op die strand rondom 'n vuurtjie verander die lewende Jesus Petrus se lewe. Was hulle klaar geëet het, dan vra hy vir Petrus, Petrus "Het jy my lief?" drie keer. En die derde keer het Petrus bedroef geword soos 'n paar weke, 'n paar dae van tevore daar waar Jesus gekruisig is, toe die haan gekraai het. Maar hierdie keer kom Jesus en hy kom bevestig Petrus se roeping. En hy kom sê vir Petrus: "Jy's die een wat my skape moet oppas. Jy's die een wat my skape moet lei. Petrus, ek gee jou 'n nuwe lewe." Ons kan 'n paar lyne trek uit hierdie twee verhale. Een van die eerste goed wat my opval is dat die Here roep sommer net dootgewone gelowiges. Met hulle foute, met hulle moedeloosheid, met hulle onsekerheid oor hulle self, met selfs 'n stukkie van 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 van, van geloofs twyfel oor God. So kom die Here na Elia sou kom die Here na Petrus. Die Here roep doodgewone gelowiges. Hierdie ontmoeting kom van God se kant af. Dis God wat by die grot gaan staan en vir Elia sê kom, ek wil met jou praat. Dis Jesus wat wat vir Petrus nooi en sê kom eet. Ek wil met jou gesels. God reik altyd eerste na ons toe uit, liewe vriende. Hy reik uit na ons en raak ons lewens aan. Hy kom praat met ons. En gewone mense, soos Elia en Petrus en derduisende, dermiljoene gelowiges daarna het 'n belewenis van ek het die Here gehoor. Ek het die Here gehoor. Ek het 'n diep oortuiging in my hart gekry van dit is wat ek met my lewe moet maak. Dis hoekom die Here my hier en nou geplaas het. Met my vermoëns, met my tekortkominge, met my geloof, met net Jesus kom die Here en hy kom sê ek gee iets in jou hart wat jou roeping word waarmee jy my verskil in hierdie wêreld kan wees. Ek het nou al 'n paar keer die woord roeping gebruik en dis mos nou een van daai woorde wat ons baie keer verkeerd oordink. Dis nie net predikante en sendelinge en 'n paar spesiale ander mense wat 'n roeping het nie. Soos wat jy en ek vanmôre hier is, liewe broeders en susters, het ons elkeen 'n roeping van die Here. Elke gelowige het 'n roeping van die Here. Jy kan 'n diep oortuiging in jou hart hê oor hoekom jy is waar jy nou is. Is wie jy nou is. Die roeping is veelkleurig. Het baie verskillende fasette. Ons het nie net een roeping en dis die ding wat ons in in al die ander goed word nou skielik onbelangrik nie. Nee. Die Here roep ons ten opsigte van ons persoonlike lewe. Hy roep jou daar by jou werk. Jy het 'n roeping by jou werkplek. Jy het 'n roeping as jy besig is om die rand en sent van jou finansies uit te werk. Jy het 'n roeping as jy sorg dat jy gesond is, dat jy dat jou liggaam oppas. Jy het 'n roeping as dit gaan oor jou innerlike persoonsgroei. Jy het 'n roeping in jou verhoudings. 'n Roeping in jou huwelik. Jy het 'n roeping in die rol wat jy in jou gesin speel. Jy het 'n roeping ten opsigte van jou kollegas. Dit en opsigte van al die ander mense wat vandag nog jou lewe soms so luk raak, baie keer net vir 'n sekonde of twee gaan jou pad gaan kruis. Jy het 'n roeping ten opsigte van wat jy hier gaan nalaat wat nie in jou testament geskryf kan word nie. Wat meer is as rand en sent en goed. Jy het 'n roeping oor die impak wat jy maak op mense se lewens. Hoe jy onthou gaan word. Dus, oor elke enkele faset van ons lewe vra ons die vraag: Hoekom is ek waar ek is? Hoekom is ek wie ek is? Wat sou die Here vir my hieroor wou sê? En dis die dit is die huiswerk wat ons in hierdie week moet gaan doen. Want moenie fout maakie liewe vriende, jou roeping gaan jou uitdaag. Ek weet nie wat dit is elkeen van julles roeping nie. Wat ek baie beslis van weet is die Here gaan jou nie roep om nog langer gemaklik in jou gemakstoel te sit nie. Stefan Joubert het 'n klompie jare stuk geskryf en gesê die gevaarlikste ding in ons huis is ons gemakstoele. Want dan is ons nie besig om ons roeping uit te leef. Dan het ons gaan wegkruip in hier waar ek waar ek gemaklik is nie. Jou roeping gaan waarskynlik ook nie wees om vir jouself soveel as moontlik bymekaar te maak van rant en sent en goed nie. Waarskynlik gaan jou roeping ook nie wees om belangriker te word en meer gewild te word nie. Meer waarskynlik gaan jou roeping wees dat die Here van jou vra om te wag. Om iets te doen wat miskien vir jou nie van self so maklik kom nie. Bere gaan jou waarskynlik van jou tyd vra. Die Here gaan vir jou vra dat jy nuut sal kyk na jou totale lewe. Hy gaan jou uitdaag om te kyk na wat gaan rondom my aan. Waar bly ek? Wie die mense wat rondom my bly. Hoe gaan dit met hierdie mense? Wat het hulle nodig? Watter rol kan ek speel in die mense rondom my se lewens? Hoe lyk die gemeenskap waarby ek elke dag verbyry? Hoe lyk die mense wat vir my werk? Hoe lyk my kollegas wat saam met my werk, saam met wie ek elke dag ure en ure deurbring? Wat sou die Here vir my wou sê oor my rol in hierdie plek? Dis roepingsvra. Dis roepingsvra wat in ons hart kom lê omdat die Here by ons betrokke is. Miskien klink hierdie vraag vir môre nie vir jou soos iets waaroor jy noodwendig opgewonde wil raak nie. Miskien is dit om ons ons Miskien is dit omdat ons eintlik mos maar oor ons eie lewe wil besluit. Miskien vergeet ons baie keer dat die een wat my roep bedoel dit goed met my. Hy is die God wat sy seun gegee het. Ek dink ons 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 verdink baie keer die Here daarvan en daarom wil ons dit nie met hom waag nie dat ons as ons so sê Here doen slegs u wil Heer u wil met my dat die Here eintlik my pret gaan kom bederf dat die Here dit vir my gaan swaar maak dat hy my op 'n manier gaan bykom Ja jou roeping is nie altyd maklik nie maar die Here bedoel dit goed met jou want hy is die vader in die hemel wat vir jou lief het. Hy weet wat jou lewe sinvol sal maak, wat jou lewe diep en vol ryk betekenis sal maak. Sentraal in Elia en Petrus se roepingsverhale is hulle elkeen se ontmoeting met God. Hulle elkeen se ontmoeting met God. God het met hulle gepraat en hulle het hom gehoor. Hulle het geluister en hulle was gehoorsaam. Praat die Here met ons nog? Natuurlik praat die Here met ons. Hy praat met ons daar waar ons stil word in ons binnekamer waar ons deur sy Bybel blaai. Waar ons oop word vir hom en sê Here, wat wil u vir my sê? Here, hier's my lewe. Ek vertrou u met my hele lewe. Ek vertrou u met my menswees, met alles van my, met elke fasette van my lewe. Wat wil u vir my sê? Waarvoor wil u my hart vandag sensitief maak? Wil u my dalk nuwe oë gee dat ek die dinge rondom my asof vir die eerste keer raaksien? Wil u my nuwe ore gee? Ek wil stil wees in 'n ontmoeting met die lewende God. Dit wat ons nou hiermee besig is, is niks anders nie. As om stil te word en God se stem te hoor. Die gevaar bestaan natuurlik, liewe vriende, dat ons God se stem so in die verbyhartloop wil hoor want ons is op pad na die volgende ding. En as ons net nou die koerant lees, dan vergeet ons alles van wat in sy woord gestaan het. En ons as ons gaan kuier by mekaar, dan het ons elkeen soveel opinies en menings oor dinge dat God se stem verdwerg word. Om stil te word. Om stil te wees in die teenwoordigheid van God. Soos Elia daar by die fluistering in die windstilte is 'n klompie manne vroegoggend op die strand om 'n vuurtjie waar Jesus sy hart met hulle deel. Die Here het vir Elia gevra: "Elia, wat maak jy hier?" Dis nogal 'n diep vraag. Wat maak jy en ek hier? Wat maak ek môre by my werk? Wat maak ek net nou tussen my vriende daar? Wat wat maak ek hier? Wat sou my roeping hier kon wees? Wat maak ek hier as ek besig is met besigheid? Wat sou my roeping kon wees? Wat maak ek hier in my huwelik? In my gesinsrol wat ek speel? Wat maak ek hier in die gemeente? wat sou my roeping hier kon wees? Wat maak ek hier? As die lewende Here vir Elia en vir Petrus roep, dan bring dit nuwe fokus in hulle lewens. Dit gaan tel hulle op daar waar hulle was in hulle moedeloosheid en hulle onsekerheid en bring vir hulle nuwe fokus, nuwe energie nuwe diepgang in hulle lewens. Hulle kan opnuut besef oor wat maak ek hier? Hoekom is ek hier? En liewe vriende, dis wat die Here vir elkeen van ons se gedagte het. Kom ons begin vandag hierdie pad met hom loop. As die Here ons harte raak, as die Here vir ons gedagte gee wat ons bietjie moet ronddraai hier in ons binnekant om te hoor maar Miskien wil die Here hê ek moet hiermee besig raak. Of ek moet bietjie meer tyd gee vir dit. Of ek moet by iemand betrokke raak. Wat maak ek hier? Dis die vraag wat die Here vanmôre vir, vir ons mee by die kerk gaan uitstuur. Dis die roepingsvraag wat vanmôre op elkeen van ons se tafels lê. Eintlik baie dieper. Dis die roepingsvraag wat in elkeen van ons se hart vandag lê. Mag dit vir jou groot vreugde gee om hierdie roepingspad met die Here te stap. Mag jy soos Elia en Petrus ontdek dat dit vir jou nuwe lewe bring. Nuwe fokus. Nuwe toewyding aan die Here. Mag die Here vir elkeen van ons wonderlik lei ook op hierdie roepingspad wat hy vir elkeen van ons 'n gedagte het. Amen. Here ons God dat u hoegenaamd soveel vir ons omgee dat u ons roep is eintlik al vir ons wonderwerk. Dat u vir Elia uit 'n grot uit roep dat u vir ou klompie disipels roep en sê kom kom eet kom leef in die nouste verbintenis met my dat u dit vir ons doen net hier waar ons is vanmôre dis vir ons baie kosbaar is vir ons baie spesiaal ons bid dat dat u ons roeping in ons harte sal vasmaak en dat ons daarmee sal gaan leef môre en oor môre oral waar ons kom tussen al die mense met wie ons te doen het. Ons bid dat dit ook sal waar wees van Tygerpoort gemeente. Dat hierdie gemeente inderdaad 'n lig vir u sal wees. Waar dit nie vir ons net oor onsself gaan nie. Maar waar dit gaan oor u, u koninkryk, u evangelie, u die Here. Dankie Here dat ons môre ook aan voorbereiding doen. Ons bid vanmôre vir, vir ons land, ons mense met alles wat so deel mekaar is, al die goed wat ons ontstel, wat ons kwaad maak, waar waar ons hart seer word. Here, ons bid om u ingryping. Ons bid om die werk van u Gees in die lewens van u kinders in die lewens van mense wat besluite neem klein en groot oud en jonk ryke en arm maakie saakie almal van ons sal u ons harte omvorm sodat ons 'n land kan wees waar u gedien word waar u koninkryk kan kom ons bid vanmôre vir mense wat swaar kry wat daar hartseer is Dankie dat ons in afhanklikheid van U mag leef. Ons vertrou U met ons lewens. Hoor ons Vader as ons dit bid in Jesus Christus se naam. Amen.